Welcome viewers, we are here at our Sunday service in Blackheath and I'm sitting with Sister Molina and she will just be giving her testimony of what her experience was during the service. So Sister Molina, what brought you here to fight today? How did you hear about us? Ek het my man gehoor, ek het altyd maar so in Google gegaan en dan kyk ek maar altyd so die profete, maar toe sien ek nog een prophet Graeme en my hart het gebrand om hier uit te kom en maar is amper so iets om my terug, mys mooi weer uitkom en in vrijdag aan, een beetje later en ek het ook met die saam rijd en dat is net om hier uitkom en ek kan sien waar is die adres en my ons ek op ons hek toe, maar dat is die keel toe ons het ingekom en toe was die twee ouders die voorde saam met my lage vraag en hulle het gesien dit is my en ons church en toe het my lage vraag. Dit is Jesus, wat my hart brand toe ek het ek kan voel my kind ook nodig. Maar die aanvalle en die drome wat ek kry het, en my financieel, ek het vandag jou hoor het ek jou geld te neem. Hulle het toe my gesê die tye van die kerk en ek het toe ook in die ooit op my gekom en toe die 3 weke terug was het vir die eerste keer, ek het niks gevoel en was nie maar ek gevoel. Ek was nie maar ek het niks ontvang en nie. Maar vandag was die Heere door Heere om baie plus in my leven. Het daar gesit in boon, kienen, saam, smoon, die boodskap van Matthies, 28 boods gebring het en dit het vir my so geraan. En ek het soma emotioneel, ek het gevoel vandag gaan ek op. Maar die voortijd, toe ek inkom by die kerk was, ek het nie die sister in ons naam gevat het. En ek was bezig om in te gaan en sy het vir my teruggeroep. En ek het net gesê, Heere, vandag is my dag. En sy het van my gevra van my problems, want vandag gaan prophet ons nou met ons problems deel. En ek het eens geweet, en ek het gesê, dankie Heere, vandag is my dag. Maar ons het toe dit neergeskryf, en sy het gesê, as ons nou inkom, gaan hulle vir ons uitdoen met die blaie. En om reg te wees, ek is die spuit, hoekom het ek vandag en daar toe gekom, en ek kan voel, ek het is een verandering. Ek het my reed begin. En ek het oor hulle hulp gesoek. Ek was al gebind in die ander kerk. Maar nie my kon vir my gehelp met my probleem. Ek kan nie die Heere dankie sê vir die Heere verdoe. Want wat dag vir my gehelp. Maar met die pasprof het vir my daar gebind. Ek het swart voor my gesien. Al hulle gesal het, toos het ek net lag. En ek kan nie die Heere op en dankie vir dit. En ek sal nooit meer. Amen, alle eer aan die Heere. Amen. En ek het altyd vir my man ook gesê, ek moet hier uitkom. En ek het nou laatst het ek in die droom gehad. Ek het gevoel nog in die tap opstaan. Ek my bed opgemaak. Ek gesê die sake dus onder my blake. En ek het gesê, Heere, wat is die? Die moet vir my net openbaar. En 2 nachte daarna kreeg ek een droom en ek droom. Die akkentis loop hier by my rug en oor my been. En as nou vind dat die dag wat ek die droom met die hele week is my been nie lekker. En ek sê vir my man, iets is hier reg. Maar soos die ding vir my oor my loop het ek gebid en ek het gereg. Ek het vir Heere gesê, Heere, wat maak ek die mens? Ek het die rijkdom nie. Heere, help my, wil hulle my dood hee, of wat soek hulle by my? Want ek het, hoekom haat hulle my so? Ek maak niemand niks. En ek het vir my man gesê, ek moet hier uitkom in die kerk. Maar as niemand het kan vir my help nie, maar ek het net gaan gevoel gehad, die gaan die verlossing kom. En ek moet sê, vandag was die verlossing dan. Heere, die baie dankie, Jesus. Voel jy fysies nou na die deliverance? Voel jy? Voel jy? Moet sê jy voel baie, baie verlig. En jy gevoel in my been is ook weg. Is ook weg. Is baie weg. En ek het altyd die brandlig uit in my voete gehad. Ek moet sê dat jy gevoel is uit my, ek van my rug tot op my been uit in hy gevoel. Maar ek moet sê, hy gevoel is weg. Maar ek sal niemand aanraai om hier te kan kom. Ek sal iemand my vijand sal ek wil aanraai om hier te kom. En hy ook nie kan my soos die woord sê, ek vergewe vir hulle dat wat hulle in my doen en die haat wat hulle teenoor my het.
want God het gevergewe en wie is hier as mens as ek om nie te kan vergewe nie. Ek vergewe vir hulle vir wat hulle aan my gedoen het. En ek geglo en ek vertrou dat wat hulle aan my gedoen het, die Here sal met hulle afreken. Jesus. Die Here sal. Thank you, Sister Melissa. Your best is yet to come. In Jesus' name. Amen. Thank you.